Wat een voorreg om saam te reis uit die Heerese woord. Godse woord is ons padwijzer, ons kompas, dit is ons leven. Ik wil altijd saam met Petrus sê in Johannes 6, Heere, waar sal ek heen gaan, as ek nie na u toe kan kom nie, u het die woorde wat die ewige leven gee. Voel jy ook so? Ons is bezig met een wonderlijke reis, greep vir greep uit die prediker. En al het jy nou van ons vorige bybelreise gemis saam op die prediker, ons sê vir mekaar, hier is een fris boek. Die prediker is een omgesikkelde ou. Hy vat niks vir goedkoop soetkoek nie. Hy is nie so baie mal oor die typische uitsprake van godsdienstiges en hulle leiers wat op sy ore geval het nie. Uitsprake soos, daar is het doel met alles. Hy sê, wag, ouwens, alles is een gejaag na wind. Alles komt tot niks. En wanneer hy hoor, daar is orde en God het alles netjes uitgewerk en beplan, dan sê die prediker, stop een bykie. Ek sukkel om die sin van die lewe te kry. Eindelijk gaan die hele prediker in een sekere sin oor een soeke na die sin van die lewe. En ek vermoed hier in coronatijd is dit wat met baie van ons gebeur. Wanneer mense baie verloor, party selfs alles, dan is die vraag, waaroor gaan die lewe? Wat maak die lewe die moeite werd? Wat is dit wat God in hierdie lewe gesit het, wat so hard is, wat maak dat jy kan vastbyt? Nou, ons het in Prediker 1 en 2 gesien, hoe hy sulke reise onderneem na die sin van die lewe. En as jy sulke geraas hoor, is my klein hondjie wat hier rond hardloop. Kom ek wys gou, kom kyk gou, sê gou hulle vir al die ooms en die tannies. Kyk net gou hierso, dis ons nuwe toevoeging hier in die Uber-huishouding. Dit is Penny, en as jy al hoor, sy raas so bykie nou Penny speel, ons is nou met die woord bezig. In elk geval, so, die vraag wat die meeste in hoofstuk 1 en 2 aangespreek word, is juist die prediker sy soektochte na sin. Hy het plomp reise onderneem, hy het gedink as mens wysheid najaag, dan gaan jou lewe betekenis hê. En toe hardloop hy dat het klap achter wysheid aan. En toe kom hy achter, het maak net sy moeilikheid groter. In Prediker 2 het hy achter plesier aangehardloop, hy het drank gejaag, hy het losbandigheid nagejaag, hy het geld nagejaag, en alles was een gejaag na pure wind. Dis al wat hy gekry het, wind. En toe sê hy vir homself uit die lewe gehaat, Prediker 2. Maar toe, uit die bloute, ontdek hy 'n stilpaadjie. Ek wil dit sê in die Nuwe Testamentse taal, toe loop hy kop aan kop aan Jesus vas, in die Nuwe Testamentiese taal. In Ou Testamentiese taal, toe ontdek hy die Here. Toe ontdek die Here hom. En toe kom hy agter in Prediker 2 vers 3:24. Dat daar vir een mens niks beter is nie, as om te eet in die teenwoordigheid van die Here en vrolijk te wees. Dit is wat een mens kry vir al die ou geswoeg in die harde wereld. En ek lees dan juist hoe hy die sin van die lewe vind, in hierdie eenvoudige eet en drink in die teenwoordigheid van die Here. Nie saam met sy pelle en sy keiermaats van vroeger nie, saam met die Here. 2 vers 24. Ek het ingesien, dit is Godse persent. Want reg hierdie prediker sien ons, en gaan ons nog sien, is God bezig om 'n persent uit te deel. En jy moet die persent vat in die geskenkpapier afval, en hier is dit. Ek lees het weer in Prediker 2:24. Is nie aan die mens self te danke, dat jy kan eet en drink, en onder al hierdie geswoeg, nog een stukkie vreugde kan vind nie. Dit kom van die Here af. Vir die mens, vers 26 van Prediker 2, met wie die Here tevrede is, gee hy wysheid, kennis en blydskap. So die prediker sê nie met agteroor sit, en soos my oupa gesê het, laat Gods water oor Gods akker loop nie. Inteendeel, jy doen wat jy kan, jy werk hard. Jy leer, jy ondersoek die skrif, maar jy moet weet, God alleen gee wysheid. En as hy met jou lewe tevrede is, sal hy vir jou wysheid gee. En dis waarmee jy en ek nou besig is, om 'n lewe te groei in die teenwoordigheid van die Here, waarmee hy tevrede is. En dit is wysheid. En toe het ons op Prediker 3 gesien, dat die lewe hard is, daar is hierdie reëlmaat. Die een ding gebeur en die ander ding gebeur.
en dat die selfe lot op almal wag. Maar toe het ons in Prediker 3 gelees, daar vers 10 en 11, dat ons iets van God kan weet. Wat weet ons van God? Ja, ons kan hom nie verklaar nie. Ons kan God nie met ons verstand uitreken nie. En ons moet oppas om te dink, ons is Godse advokate, sy verdedigers. Hy sê, wat ons wel weet, is dat die Heere vir ons 'n persent gegee het. Dis die tweede keer, 3 vers 12. En wat is hierdie persent? Dat ons vrolik en bly moet wees in die Heere se teenwoordigheid. En dit begin met die brood wat ons elke dag eet. Prediker hoofstuk 3. En toe het ons so saamgestap met mekaar die vorige keer, tot by Prediker 4 vers 17. Kom ons sluit daar aan. Mag die Heere ook vanaand, en elke keer as ons hier met sy woord besig is, verheerlik word as ons met die skrif besig is. Goed, hy sê in 4 vers 17, wees baie versigtig. Dit is soos die waarskuwings op die medisyne, die T's and C's, terms and conditions. Dit is soos, wanneer jy by een swembad is in die publiek, dan staar hy bordjie, hier is die reels, wees baie versigtig. Die prediker sê, wees baie versigtig as jy na die huis van God toe gaan. Het is beter om nader te kom en te luister as om jou offer te bring soos het dwaas. 5 vers 1, moet nie te gauw praat nie. Moet nie oorhaastige belofte aan die Heere maak nie. Hy is in die hemel, jy is op die aarde. Laat jou woorde min wees. Hier is die ding, oppas vir die Heere. Tjoe, ek dink ons het mak geword vir die Heere. Ek kan het namens myself sê, maar daar kan jy dit ook sê. Het is nie asof ons heilige eerbied vir die Heere het nie. Ons bar sommer enige oomblik in sy teenwoordigheid in. Ons bid sommer net links en rechts. Ja, ons moet bid, moet my nie verkeerd hoor nie. Maar die prediker sê, ouwens, jy wat so makkelijk by jy ete bid, jy wat sommer so makkelijk hande vat en dan bid jy, dan dink jy, dis een getuienis. Weet jy wat, wees versigtig. Dit gaan nie oor gebed nie, dit gaan oor met wie jy praat. Dit gaan nie maar net oor reels nie, dit gaan oor, weet jy wie is God? Ligloop. Jesus sê dit ook. Matteus 6. Matteus 6 en Prediker 4, 5. Is na my wete die twee belangrikste bybelse riglyne padwysers oor die lengte van gebed. En Jesus sê in Matteus 6, moet nie dink met alle respect God mee toe lank jy bid nie. Hy sit nie een stophorlosie aan, dan kyk hy, hoe tyd jou beheer, jy het laas week 10 minute gebid op 'n slag en nou is het af na 9,5 sekondes nie. Die Heere sê, jy het met God te doen en as jy dit nie weet nie, moet dan nie bid nie. Moet nie soos die heidene maak, sê Jesus, wat dink, die gode hoor hulle deur hulle herhalings van baie woorde nie. Bid versigtig. Wees versigtig. Jakobus se woorde in Jakobus 4, 1 Petrus 5 se woorde, verneder jouself voor God. Jesus se voorbeeld in Markus 14, waar die Heer Jesus, wat self God is, en sy lydensoomblikke voor sy vader buig en sê, nie my wil nie, maar u wil. Wees nederig, ken jou plek, buig. Moet nie te veel woorde gebruik nie. Moet nie dink gebed is eintlik hemelse advies aan die Heere nie. Dit klink soos jy na baie gebede luister. Dit klink na sulke versoekskrifte. Of sulke voorstelle, Heere, ons het 'n plan vir corona, kom ons maak dit u plan ook. Heere, ek het 'n plan vir die regering, wil jy dit asseblief bietjie oorweeg, dan word dit u plan nie. Heere, ek kan vir u voorstel, wat u kan doen met ons gemeente, met ons leraars, met die wêreld. En Heere, as u nog advies nodig het, ek sal môre verder bid. Nee, gebed is nie hemelse advies aan die Heere nie. God het nie 'n raadgewer nodig nie, of het ons Romeine 11 vergeet. Prediker weet dit, en hy sê, ligloop met die Heere. Moet nie te intiem met God wees nie. En nou geef my sê, ja, maar die Galasier brief, en die Romeine brief, en ons Heere Jesus self sê, maar ons kan vir God sê, Abba. En partij ons vertaal dit selfs as Papa, wat dit terloops nie beteken nie, dit beteken Vader.
Die Grieke het een woord gehad, papas. Maar elke keer wanneer Paulus die woord in die Galasierbrief en in Romeine gebruikt, die woord Abba, vertaal hij dit direct in die Grieks met pater, vader. En niet met papas nie, dit is een ander story. So Paulus sê nie, dit is papa nie, hy sê dit is liefdevolle vader. Maar Paulus weet, God is heilig. Hy skryf dit dan net daarna in die Romeine brief, vooral in hoofdstuk 9 tot 11, dat ons nie moet dink, dat God het raadgevers nodig nie, hy is die allerheilige. Jy kom met eerbied, met heilige respect in sy teenwoordigheid in. So nie, moet nie bid nie. Dis beter om nie te bid nie, dis beter om stil te bly, sê die prediker, as om jou soos 'n dwaas te gedra. Ek leer oor gebed by die prediker. Ek leer dat ek versigtiger, stadiger, meer gewigtig moet bid, selfs by jou ete. Dis nie 'n resitasie nie, ons is nie met 'n kunstwedstryd, geestelike kunstwedstryd besig en dan sê ons dieselfde resitasie oor en oor nie. O, jy mag dieselfde woorde gebruik, as jy dit bedoel. Ek glo persoonlik dat die Ons Vader is die gebed wat Jesus gesê het. Hy het nie gesê dis die modelgebed nie, hy het gesê so moet jy bid. En dan, daarom glo ek dat mens die Ons Vader gereeld moet bid. Jy modelleer ook jou ander gebede daarop. Maar ek probeer dit in my lewe elke dag bid en opreg bid, stadig bid, nadenkend bid, dat die woorde in my gees insink. Maar ek leer, ek moet nederig wees. Die belangrikste les oor gebed is nie die inhoud nie, maar die postuur, die ingesteldheid waarmee ek bid. Het gaan nie oor woorde nie, dit gaan oor my hart. En daarom moet ek my hart suiwer, moet ek my posisie plaas in nederigheid. Laat jou woorde min wees, sê Prediker 5 vers 1, wees versigtig. Soos my pa my altyd gesê het, my kind, die Here is nie ons speelmaat nie. Hê groot respek vir hom. Dankie vir my pa wat dit vir my geleer het. Dankie vir die woord wat dit in ewige waarhede giet. Prediker 5 is na my wete die heel beste teks in die hele Bybel oor geld. Nadat hy hierdie geweldige les vir my geleer het oor gebed, leer ek nou van Prediker 5 vers 7 die lesse van my lewe oor geld. Dit begin met armoede, Prediker 5 vers 7. Ek lees, as jy sien die armes word verdruk, moet jou nie verbaas nie. Hy sê, dit is maar hoe dit gaan, en dan begin hy praat oor regering. Hy sê, dit is maar die een ou wat die ander ou se baas is, wat die ander ou se baas is. Hy sê, en korrupsie was al in sy dag aan die orde. Hy sê, dit is hartverskeurend, maar korrupsie, veral by die magshebbers, moet jou nie daarover verbaas nie. Ons is nou verstom hier in coronatyd oor hoe fondse misbruik word en hoe kos nie by die armes uitkom nie. En ons moet protesteer. Ons moet ons nie heeltemal verbaas dat dit gebeur nie. Prediker 5 sê dit gebeur. En nou begin hy oor geld praat. Hy sê, Prediker 5 vers 9, die beste les in die hele Bybel, na my wete, oor geld. Die mens vir wie geld alles is, het nooit genoeg geld nie. Die mens vir wie rykdom alles is, kry nooit genoeg nie. Genoeg is nooit genoeg nie. Wanneer het jy nou al genoeg geld? Het jy nou al vir jouself gesê, ek het genoeg? Toe ek hierdie woorde lees in Prediker 5 vers 9, het dit die, soos die Hollander sê, die dam onder die eend uitgeruk in my lewe. En ek het vir die Here gesê, ek is 'n professionele tekortkommer. Ek kort alles. Daar is nie iets nie of ek kort dit. 'N nuwe selfoon, 'n nuwe kar, 'n nuwe CD, 'n nuwe, jy noem dit. En ek is ongelukkig tot ek dit het. Of is ek die enigste ou wat so dink? Mens noem dit in Engels consumerism. Ons lewe word bepaal deur die dinge wat ons wil hê en moet hê. Bodemlose putte, almal van ons. Ek sê aldag, ons almal sê Psalm 23 is ons gunsteling psalm, maar ons jok by vers 1b, die Here is my herder, amen, ek kom niks kort nie, oeps, want ons is professionele tekortkommers. En daarom,
Prediker 5 vers 9. As geld jou ding is, as dit is waar jou leven gaan, as dit jou ding is wat jou motiveer in die leven, ga je nooit genoeg heen. Wanneer is genoeg genoeg? Ek onthou as 'n jong predikant, toe ek nog 'n predikant was, voor ek by universiteit beland het, onthou ek het 'n ou vir my gesê, hy gaan nou aftree en hy het 'n klomp, 'n paar miljoen rand in die bank, maar dis nog nie genoeg nie. As hy dalk 80 jaar oud word, dan gaan sy geld nie tot dan hou nie. En ek het myself gedink, wat? 'N paar miljoen rand en dis nie genoeg nie. Regtig? Die mens vir wie geld alles is, het nooit genoeg nie. Nooit nie. So kom die story van Moses Montefiore my so aangryp. In 1884, toe hy 100 jaar oud geword het, het die London Times met hom 'n onderhoud. En dan praat die verslaggewer met hom en hy vra vir hom, en op daai stadium was Moses Montefiore een van die rykste mense in Londen, in Engeland. En hy vra vir hom, wat is sy netto waarde in geld? En hy gee bedrag in die onderhoudvoeder sê, nee, Moses, jy moet ryker as dit wees. Hy sê, o, ek is, al wat ek nou maar gedoen het, is om vir jou te sê, wat is my waarde? Want my waarde lê in dit wat ek weggee. Jo, my waarde is in wat ek weggee, nie wat ek op my naam het nie, het hierdie rykman geleer. Prediker se eerste groot les, as geld vir jou alles is, gaan jy diep ongelukkig wees. Hoor die Here se woord. Hy sê, dit kom tot niks. Hy sê, dit kom tot niks. Onthou jy die ryk dwaas van Lukas 12? Mens, jy is 'n gemaakte man. Jy het weggesit vir baie jare. Daai story wat Jesus vertel, daai gelykenis. Dan het God net 'n paar woorde nodig om sy lewe op te som. Jou dwaas. In elk geval. Maar nou kom die prediker en hy dink so 'n bietjie prakties. Vers 10 van prediker 5. As die goeie dinge van die lewe baie word, word die eters ook baie. O, dan die baie vriende. Almal ken mos nou vir ou ryk so en so en vir een of ander celebrity. Jy weet my vriend so en so. Mooi wees vriende, noem die spreekwoord hulle. Die verlore seun van Lukas 15 het hulle ook geken. Solank soos wat jy in aanvraag is, wil almal jou vriend wees. En as jy yesterday zero is, ken niemand jou nie. Hoe dit ook al sê. En dan word die eters baie. En nou kom hy in vers 11, hy sê, kyk 'n bietjie na 'n arm persoon. Die slaap van 'n arbeider is soet, of hy min het of baie, maar die oorvloed van 'n ryke laat hom onrustig slaap. So hier's 'n paar kosbare juwele, skatte in die Bybelse skatkamer oor geld. As geld jou besit, besit dit jou meneer of mevrou. Jy gaan nooit genoeg hê nie. En moenie dink gelowig is geïmmuniseer daarteen nie. Jy moet laat die Heilige Gees jou immuniseer of jy gaan 'n geldslaaf wees of jy nou glo of nie, totdat die Gees jou vrymaak. En hoe moet jy dit doen? Wel, jy moet weet, as jy baie geld het, gaan jy baie skyn vriende hê. Kyk 'n bietjie na die ouens, doodgewone mense wat nie beroemd of bekend is nie, wat in Spreuke 30 se taal net 'n bietjie het. En hulle slaap rustig. So weet jy wanneer slaap jy goed? Wanneer die bietjie of die baie wat jy op jou naam het van die Here afkom. En nou vertel die prediker in vers 12 tot 16 van 'n bitter slegte ding wat hy in hierdie lewe geleer het. En hy kontrasteer dit met 'n baie goeie ding, vers 17. So, wat leer ons tot nou toe in prediker 5? Versigtig met die Here. Hy leer ons die les van ons lewe oor gebed. Tweedens begin hy ons oor geld leer. En hy sê, as jy dink die sin van die lewe lê in baie, maak jy 'n baie groot fout. Hy sê, kyk 'n bietjie wat gebeur met die ouens wat baie het. Hulle het baie vriende, maar hulle slaap is daarmee heen. Hulle lê die heel nag en bekommer, wie gaan hulle bank beroof, wie gaan hulle bietjie indoen. En hulle is die heel tyd besig om sleg te voel en ongelukkig te wees. Die ouens wat geldslawe is. Nou sê hy, ek het twee dinge gesien in die lewe. Vers 12 tot 16, 'n slegte ding. En vers 17 tot 19, 'n baie goeie ding. Wat is die bitterswaar ding wat die prediker sien? Hy sê, 'n man gaar rykdom op en het bring net elende. Nou, die prediker dink nie alle ryk ouens is elendig nie, inteendeel. Hy homself was dan welvarend. En moet ook nie per se dink dat dit 'n sonde is om ryk te wees nie. Salomo is ryk en die Spreuke boek sê
Rijkdom is ook een geskenk van die Here. So moet nou nie dink die predikers het een skuldgevoel op allemaal wat geld het nie. Dit is ook niet een Nieuwe Testamentiese gedachte nie. Die Nieuwe Testament waarskie teen om besit te wees deur geld. Daarom sê Jakobus 1 dat een rijke moet arm wees in die Here en een arme moet rijk wees in die Here. Maar die predikers sê nou vir ons, wanneer je geld opgaar net om iets goeds te voel vir jouself, dat jy nou een gemaakte man of vrou is, dan bring dit je ellende. As jy baie keer gebeur het, laat baie ryk mense alles verloor, vers 13. En dit gebeur in coronatijd. Is dit nie hartverskeurend dat oprechte mense, dalk jyself, mense wat jy ken, wat hard gewerk het, en wat vir ander mense werk gee, ewesklik arm is nie. Ek lees nie koerant van een eienaar van een winkel in Franschhoek, wat nou help vir chefs om kos voor te brei, want hulle restaurante staan toe, nou bring boere klomp kos, en dan kook hulle 15.000 etes of wat, een week of een dag selfs, ek kan nie onthou nie. En hier een winkel eienaar sê, hy kom help, want hy het al sy werkers moes afbetalen, en hy sê, even die dag gaan ek self in die touw staan. En vroeger het ek vir mense werk gegee, nou help ek kos maak, maar even die dag gaan ek self arm wees en in die touw staan. En nou sê die prediker, jy moet een ding onthou, soos vers 14 van hoofstuk 5. Kaal het jy nie die wereld ingekom, kaal gaan jy hier uit. Jy kan nie een venterwaantje achter die luikswa aanhak, en solang nou al een paar goeikies wegpak en vir jou vrou of jou man sê, skat, as ek die dag dood gaan onthou om dit in die graf ook te sit nie. Ons weet, kaal kom jy in, kaal gaan jy uit. Kan niks saamvat, prediker 4 vers 14, vir al jou inspanning nie. So, as jy dink geld is alles, dan ga jy nooit by een punt kom waar jy sê, ek kom niks kort nie. Dan gaan jy altyd jok as jy Psalm 23 aanhaal. Jy gaan vals vriende hê, jy gaan so bekommer oor al jou besittings, dat jy sleg slaap, en jy gaan vergeet. Dis nie waar oor die lewe gaan, jy kom kaal in en kaal uit. So, as jy gedink het geld is jou identiteit, hou op. Of as jy nou selfs alles verloor het in coronatijd of baie verloor, dit is baie sleg, moet nie maak asof het niks is nie, dit is nie, want dit is toch deel van ons leven om hard te werk, maar jy moet jou identiteit skuif, want selfs al land jy weer op jou voete, ergens moet jy weet, die leven gaan nie hier oor nie. En dit is een bitter swaar ding, vers 15, jy sloof jou af, sê die prediker, jou hele lewe, jy werk vir jou letterlik mors dood. Wat kry jy daarvoor op jou en niks? Wat help dit, dat jy jou so afsluit? So hy sê, hy sien een bitter swaar ding. Die lewe is hard, jy moet maar hard werk, en dan gaar jy op, en dan verloor jy, en party ons wen, en party ons kry meer, en ander minder. Hy sê, maar die lewe kan nie toch daar oor gaan nie. Dit is een sinneloose lewe, as dit jou lewe is. En nou sien hy een baie goeie ding, vers 17 van prediker 5. Hy sê, ek het ook gesien wat goed is, on the one hand, but on the other. En as ons dit nie recht kry nie, want dit is die geheim van die prediker, en tot in prediker 5, hy sien moeilikheid, hy sien alles is een jaag na wind, alles kom tot niks, maar maak geen fout nie. Hy is die heel tyd een connoisseur, een fijnkenner van wat goed is, kan ek weer sê, prediker 2 vers 3, 24, die eerste fijn iets wat hy raak gesien het, onthou jy, hy het ingesien, in prediker hoofstuk 2 vers 24, dat die mens nie kan eet en drink, sonder die persent van die Here nie. Hy het die tweede keer gesê, in prediker 3 vers 10 en 11, dat God gee goeie dinge, en hy het weer gesien in prediker 3 vers 22, en nou vir die vierde keer, hy sê, ek het iets gesien wat goed is, en dis waar my aandag lê, want ek kan saam met 10.000 mense al die moeilikheid in die wereld raak sien, en dis nie moeilik in coronatijd, om jou te omring met hopelooses en moedelooses, en slechte nies rond stuurders en sulke ouens nie. Elke tweede ou weet van alles wat verkeerd is. Elke derde ou is 'n kenner op wat die regering anderster moes doen en op die korrupsie van die polisie.
Nou die dag nog het ons alles geweet wat met Eskom en met Malema en Zuma verkeerd is. Nou weet ons weer alles wat verkeerd is in coronatijd. Is dit nie verstommend nie? Jy noem 'n krisis en ewe skielik is kerkmense in kluis, kenners daarop. Hoekom ons nie sulke fyn kenners is op God se woord nie, sla my dronk. Of dalk nie. Want ons hou van slegte nuus. Maar die prediker, dis hoekom ons by hierdie boek stil staan. Vat my elke keer na die goeie toe. En elke keer bring God 'n persent. Kom ons vra of dit nou weer so is. Kom ons lees. Vers 17. Dit is aangenaam om te eet en te drink en die lewe te geniet onder al hierdie geswoeg in die lewe. Dit kom 'n mens toe vir die leeftyd wat God hom skenk. Daai het jy dit. Dis die derde, die vierde keer dat hy het sê. Hy sê dit een keer in Prediker 2, twee keer in Prediker 3 en nou al die vierde keer. Nou ek weet een ding. My pa het vir my gesê, Stefan, toe ek nog op skool was. Dit is nou die tweede keer dat ek vir jou sê. Nou weet ek, jong. Nou is ek op Afbob se stoepe. Nou is ek in die moeilikheid. As pa dit weer sê, dan gaan hy dit hard en duidelik sê. Nou is dit al die vierde keer dat die prediker sê, luister, die goeie van die lewe is om 'n stukkie brood te eet en in die Here se teenwoordigheid te wees, te eet en te drink en die lewe te geniet. En die harde lewe. Jy kan kies om geld te jaag. Jy kan kies vir wysheid. Jy kan kies vir stres. Dis jou keuse. Hoe het hy vir universiteitsvriend van my altyd gesê, dis elke mens se onvervreembare reg om 'n dwaase leefstyl te volg. Maar die Bybel sê, weet dit net, en God gee vir jou wat jy nodig het. Vers 18, God gee aan 'n mens rykdom en besittings en laat hom dit geniet. Laat ek het reg sê. Hy sê, en jy moet dit mooi hoor, anders te hoor jy nou weer welvaartsteologie. Nee, want hy het ons nou gesê, die ryk is, stres vir hulle kapot. As geld vir jou alles is, dan jaag jy dit en jy werk daarvoor. Hy sê, maar wanneer God dit vir jou gee, laat hy jou dit geniet. Wanneer jy self jou afsloof, geniet jy dit nie. Jy stres net en jy bekommer en jy wonder, wanneer kom die volgende corona en kyk hoeveel het ek verloor. Maar wanneer die Here vir jou iets gee, is jy ryk. Alles het 'n daaglikse stukkie brood, alles het 'n paar sente, dan is jy 'n geestelike miljonair. Of het jy vergeet van daai vrou van Markus, Lukas 21, sy eerste verse, of Markus 12, vers 31 tot 34, daai ou weduweekie, wat haar laaste sente ingooi. Jesus sê, kyk hoe ryk is sy. Sy het meer ingegooi as almal. Jesus sê so, nie ek nie. En dis wat die prediker bedoel. God gee aan 'n mens rykdom en besittings en laat hom dit geniet. God laat die mens sy deel ontvang, Prediker 5 vers 18, en laat hom sy werk met vreugde doen. Almal is dik klip, almal klaar. En ewe skielik sien jy daar is iemand wat fluit terwyl hulle besig is om asbliksakke leeg te maak. En iemand sê nou die dag vir my, it's the Lord, sir, that gives me this joy. Toe ek vra, hoekom sing jy? Nou daar het jy dit, God maak jou ryk. Hy gee vir jou hierdie persent. As jy self vir geld werk, gaan jy stres. As jy elke cent, elke stukkie brood, elke stukkie genade op jou tafel sien as 'n geskenk van die Here, gaan jy sê, hoe goed is die Here. So 'n mens, Prediker 5 vers 19, dink skaars na oor wat die lewe gebeur. Het nie nog tyd om te prut en te saam met al die ander ouens alweer die nuutste slegte nuus te hersirkuleer nie. Hy is so vol van die blydskap van die Here. Wat 'n boodskap. So mens dink skaars na oor hoe swaar dit in die lewe gaan. Dis asof jy vir ouens sal sê, "Sjoe. Kyk hoe die Here voorsien. Kyk hoe daar alweer manna langs my lewenstafel neergeval." Kyk na elke ou skewe snytjie brood. Ons het gedink dit is klaar met ons en toe is die Here alweer hier. Hoor jy die lyn van die prediker? Nee, hy is nie naïef nie. Hy sê nie glo maar net en alles sal regkom nie. Hy sê oor en oor en meer kere, jy moet weet, die lewe is hard. En moenie laat iemand anders jou iets anders vertel nie. Moet ook nie hierdie profesietjies glo wat sê, ag toe maar wat, dis amper verby en as alles weer normaal nie. Die normaal is swaar kry. Gejaag na wind. Ryk is wat arm word en onreg wat seevier. En jy noem dit.
Maar jij als een gelovige moet weten, in die harde wereld is God bezig om een percent uit te deel. En hy percent is sy vreugde en sy teenwoordigheid. En weet je wat, as jy by jou tafel gaan sit, hou die Here daar as eregas. En als je in die lewe is, hou die Here daar as eregas. Kijk naar alles op jou naam en sê, Here, dis van u af. En geniet het en deel dit. Ja, want dis wat ons Here Jesus vir ons sê in Handelinge 20 vers 35, deur die apostel Paulus, as hy sê, die Here Jesus het gesê, dis beter om te gee as om te ontvang, die dinge wat jou ryk maak, as die dinge wat jy weggee. Die prediker leer my van die lewe. Hy leer my om nie te gou quick fix antwoordjies uit te haal nie, om nie sommer so vinnig te sê, die Here het 'n doel met alles, en alles sal regkom, en God het hierdie corona gestuur, en jy noem het nie. Nee, dink 'n bietjie, wees versigtig, kalm. Kalm oor vinnige antwoorde, kalm as jy self met die Here praat, wees baie versigtig. Maar vind jou vreugde in God se persent. Nou toe, God het vir jou en vir my 'n persent gebring. Kom ons maak die geskenkpapier oop en ons geniet die Here en ons geniet wat ons het. Kom ons bid saam. Baie dankie Here vir die prediker. Dankie dat dit 'n preek is vir my lewe. Dankie Here vir elke snytjie brood op my tafel, vir elke sent en rand in my bank. Help my om te deel. Help my om so vol vreugde te wees dat ek skaars tyd oor het om te top en te prut oor die lewe. Ek dank U in Jesus se naam. Amen. Vrede vir jou. Thank you.